hier het ons eers as Vader. Here, ek erg. Vader, ek kan nie anders as te dink aan klein kinders wat met mekaar kompeteer oor wie se pa is die grootste en die sterkste. Mag ons so kinderlik wees. Mag ons so kinderlik wees om ook te kan vir die wêreld vertel hoe groot is ons pa. Groter as wat ons nou hier gaan. En enigiets ons eer en dankie Vader in Jesus naam. Amen. Amen. Prys die Here. Ek kan u se plek neem. Wat 'n voorreg om Here te aanbid. Wat 'n absolute eer en voorreg. En ons eer die Here dat ons in sy teenwoordigheid kan wees. Ons sê kom dankie vir die reën wat geval het. Mildelik geval het. Gisteraand kyk ek so 'n bietjie op Facebook na 'n paar goeters en ek kom op 'n paar plekke af wat die damme, die video's van damme wat oorloop. Jy het gesien. Onder andere is daar 'n paar damme wat Desember 2020 was hulle onder 30% gewees. En 'n maand later is die sluise oop. Prys die Here. Maar wat het dit gevat om dit te doen? Is die seën van die Here natuurlik. Maar 'n paar weke terug het die orkaan Eloise ons gedreig en ons almal was op ons senuwees. Ek weet of jy op die senuwees was nie. Maar ek is eerlik, ek gaan nie skaam wees nie. Ek was so 'n bietjie op my senuwees en wonder wat lê vir ons voor? Wat gaan gebeur? Wat se water gaan kom? En waar ons bly is nog altyd 'n uitdaging as dit hard reën. En ek wonder wat gaan gebeur? En wel, die reën het geval en ons is beskerm, baie het verlies gely. Maar hoor die stelling wat ek wil maak. Dit is nie die lekker warm piknik daar wat die damme vol maak nie. Dit is die stormwaters wat die damme vol maak. Al lei 'n mens partykeer verlies in stormweer, is daar seën in stormweer, want dit is die stormweer wat die damme vol maak. En in die gees is dit ook so. 'n Mens se geloofsvolneming word nie groter en styg nie wanneer jy net in jou lewe die heeltyd piknik hou. Dis in die stormwater, in die stormweer, in die uitdagings wat jou geloof styg. Want die volume van jou geloof, die inhoud van jou geloof en jou geloof groei, as ek so kan uitdruk, jou geloofsdam vol word. Is in die stormtyd. Net soos wat ons nou beleef. Sluise is oop. Die mense is angstig in stormtye. Volgende maand, oor 'n paar weke van nou, is ons presies 'n jaar in hierdie uitdaging wat ons in is, wat vir ons almal onseker was. Ek onthou net voordat ons in lockdown gegaan het ons nog hierdie bome hier buitekant as broers opgekap en in die dag voor die tyd het dit was dit gewees. En ons was onseker, wat wag vir ons? Hierdie is iets vreemds. Hier is donker wolke wat opkom wat ons nie ken nie. Net soos wat 'n paar weke terug ons gedreig is met 'n orkaan wat ons hoop nie in hierdie wêreld elke maand het nie, elke jaar het nie. En jy is onseker, jy het angstigheid, maar jy sien op die einde van die dag die seën in dit raak. Want daar's seën in stormwater. En as jy jou Bybel gebring het, blaai saam met my na Handelinge 27. Ons gaan lees vanaf vers 10, net so 'n bietjie agtergrond. Paulus is gevange geneem en hy is op pad Rome toe. Hy word Rome toe gevat om daar te verskyn en hy is op hierdie skip met soldate wat hom so toe vat en hy sê vir hulle die volgende. En hy lees weer vers 10: "Manne, ek sien dat ons vaart van nou af gevaarlik sal wees en dat daar nie net groot skade aan die vrag en die skip gaan wees nie, maar ook lewensverlies." Nou by die stadium is die weer rustig. Jy kan lees daar in vers 13. Hoor sê vers 13, daar was 'n ligte bries. Ons sal nou by vers 13 uitkom. Daar was 'n ligte bries gewees en die skeepskapteine wat weet wat hulle doen, die skeepskaptein wat weet wat hy doen en die bemanning wat die see goed ken, hulle weet hoe om te vaar en die Romeinse ryk gebruik hulle as die vervoer vir hierdie
hierdie gevangenis is sodat ek met betroubare bemanning wees. So hulle ken die weë. In vers 13 is hulle van plan om in hierdie ligte bries te vaar. Maar Paulus waarskei en sê jy gaan in gevaar kom. Want die vraag wat jy in jouself kan vra is, as daar stormtye in my lewe is, waarskei my, waarskei die Here my of nie? Ek is oortuig daarvan, in my hart het ek beleef, telke male wanneer daar my dagende tye vir my voorlê, vooraf het die Here al gewaarskei. En weet jy wat, hy het selfs gewaarskei van hierdie jaar wat ons deur sou gaan. Hier's mense hier wat ek nou by naam kan noem, wat in 2019 na my gekom het, gesê ek het hierdie snaakse drome gehad van wêreld is in oorlog en is dit 'n derde wêreldoorlog wat gaan kom. En dan skiet die mense net af as ag, dis nou maar net het te laat vleis geëet. En wat as dit die Here is wat gewaarskei het en gesê dit kom moeilike tye. Hier kom moeilike tye. Maar met dit kom daar baie seën. Kom ons kyk na hierdie seëninge wat in hierdie storm weer was. Maar eers wil ek weer baie duidelik aksentueer, baie keer waarskei die Here jou. Hy gebruik mense, hy gebruik jou eie broers en susters, hy gebruik jou eie vrou of jou eie man om jou te waarskei te sê, "Hey, hier's iets nie reg nie." My vrou het wel 'n paar keer so gewaarsku. Dat jy luister jy nie. Dat toe jy wat hierdie bemanning gedoen het en wat die offisiere gedoen het, offisier in vers 11, die Romeinse offisier het egter meer waarde geheg aan die mening van die kaptein en die eienaar van die skip as aan wat Paulus gesê het. Hy gebruik die natuurlike om sy opinie te regverdig of sy besluit te bepaal. Want die natuurlike sê tog mos vir jou dat 'n skeepskaptein en 'n skip eienaar en 'n bemanning wat vir 'n lewe op die see is, weet sekerlik meer as 'n predikant. Hæ? Moet my nie van dinge vra wat weet as jy my vra om jou motorvoertuig te kom diens, as hy klaar is, as hy 'n mikrogolf. Want ek weet nie baie van sulke goed nie. Gaan jy my mening oor jou voertuig meer van waarde heg as iemand wat wel weet? Logies, die realiteit is natuurlike mens binne sy natuurlike denke gaan eerder die mening van die ervare bo iemand stel wat nie weet en dis wat nie gebeur. Romeinse offisiers het nie maar die skep op tyd woord beter te weet en die eienaar van die skep ook beter weet. Paulus, waarvan praat jy? Hy maak 'n fout. Hy steur die gees nie. Hy ken nie die werking van die gees nie. So enige gebruik en ons moet dit asseblief van waarde as een van ons broers na jou toe kom of iemand kom na jou toe sê dat ek onrustig is. Dan bid oor dit. Maar nou gaan ons terug na die punt, die seën. 'n Ligte bries het uit die syde begin waai. Die bemanning het gedink dat hulle plan sou kon uitvoer. Die anker is gelig. Hulle kyk na die weer. Hulle wou nie gaan oorwinter nie. Hulle wou reg deur gaan na Phoenix toe. Want dit is veilig daar. En hulle dink kom ons gaan dit doen. Hier's 'n ligte windjie wat waai. Ons plan gaan werk. Dis dalk wat baie keer die probleem is wat ons doen in moeilike tye wanneer die Here jou waarsku sê dan kom moeilike tye, wees versigtig met jou eie planne. Jou eie planne nie die plan van aksie is nie, maar gehoor by die Here. Maak seker dat jou plan van aksie het jy van hom gehoor. Jou eie plan. Want hulle maak hulle eie planne, maar dit was nie lank. Dit was nie lank. Dit het ek ook al gesien. Wanneer ek nie by die Here hoor nie, maar my eie planne maak, dan is dit nie lank nie. Was die Here jou waarskei? Gebruik jou vrou of hy gebruik iemand om waarskei, of gebruik jou vrou om jou te waarskei, dan is dit nie lank nie. Dan kom sy na jou toe en sê, maar ek nie vir jou gewaarskei. Maar as jy dadelik luister en reg optree, dan daai nie lank waai daar 'n stormwind van die land af. Sien jy nie?
ander keer praat die Here daar. Maar ek het al 'n getuienis gegee van hoe die Here op pad Durban toe met hom praat. Hey. Jy gaan doen, gaan die werk doen. Mens moet luister. Bewanning maak 'n fout. En hy volg hulle eie plan. Nie 'n plan wat God gee nie. Wat sê Spreuke 16 vers 9? 'N mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop. Mens beplan sy pad, maar die Here bepaal. Ek en jy kan beplan, maar hy bepaal. Spreuke 3:6, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. As ek besef dat hy bepaal hoe ek stap, en ek ken hom in my planne, dan help hy my dalk in my planne. Of hy sal. Seën nommer 1. Wat gebeur in stormwatertye? En ek sê stormwaters het seën. Ja, daar's verlies. Baie van ons het verlies gely in die laaste jaar. Het moeilike tye gehad. Dit was nie maklik nie. Het verlies op een of ander wyse in finansies, dalk gesondheid, geliefde verloor, wat ook al. Daar is verlies in stormtye. Daar was mense in hierdie laaste paar maande wat sy huise oorstroom was. Maar ons almal het water, want die damme is vol. Daar is ook seën. Daar is seën. En die Here vergoed wel vir die verliese. Omdat ons baie swaar gekry het in die storm, het hy die volgende dag die skip se vrag oorboord begin gooi. Seëning nommer 1. In moeilike storm watertye is jou eerste seëning wat in jou lewe gebeur, jy raak ontslaaf van oortollige, amper seker oortollige gewig. Ek moet ook ontslaa raak van 'n bietjie oortollige gewig. Ons is ernstig besig daarmee. Maar in moeilike tye dan raak jy ontslaaf van dit wat jou terughou. Jy het dan nie meer tyd om jou besig te hou met onbenullighede, goed wat jou net jou tyd mors en jou aandag afhaal van wat belangrik is nie. Jy's gefokus, want dit is 'n stormtyd. Dis nie maklike tyd nie. Daar is nie tyd om te mors nie. Jy's gefokus in jou gebedslewe. Jy's gefokus om by die Here te hoor. Jy's gefokus in die werk, want daar is net eenvoudig nie tyd om te mors nie. So wat gebeur? Jy gooi dit wat onnodig is in jou lewe, wat jou tyd neem, jou energie neem, gooi jy oorboord. So dis 'n seën. Nommer 1. Want as ek en jy eerlik met mekaar moet wees, hoeveel goed ons lewe in die lewe ons besig hou, wat werklik nie eens belangrik is nie. Maar ons het tyd om ons daarmee besig te hou. En vat daai tyd weg. En jy raak van daai dinge ontslaas, ek het nie meer tyd hiervoor nie. Dis 'n seën. Sou jy sê dis 'n seën? Dis vir my 'n seën. My groot seën. Seën nommer 2. In stormweer voel jy daar is nie hoop nie, maar jy hoop op teen hoop, soos wat Abraham gedoen het. Sekere mate word jou hoop weggevat. In sekere mate word hoop weggevat waarop jy gehoop het, wat nie van God afkom nie. Want weet jy, as ons ook baie mooi kyk, dan sal ons sien hoeveel keer hoop ons op goed wat nie op die beginsels opvat wat van die Vader afkom nie. Ons hoop op mense, ons hoop op ons eie vermoëns, ons hoop op dinge wat ons beperk, want daar's soveel beter op te hoop. En nou om van daardie hoop ontslae te raak, is God stuur storm water. En hy vat daardie ding wat jy op gehoop het, vat hy weg, want sê ek is hier. Ek het 'n beter hoop vir jou as dit. En omdat die son ook die sterre baie lank nie geskyn het nie, en die hewige storm ons gedruk het, is eintlik alle hoop om gered te word ontneem. Die hoop om gered te word. Watter hoop was hierdie eerste hoop om gered te word? Menslike hoop. Die bemanning, die soldate, was in die menslike, die natuurlike. En hulle het gehoop iemand sal hulle red. Iemand, 'n mens sou hulle red. En hulle besef, daar is geen hoop om gered te word nie.
Die son skyn, die sterre skyn nie. So hoe kan ons onsself red, want ons het die sterre nodig om rigting te bepaal? Wie kan ons kom red, want hulle het die sterre nodig om rigting te bepaal? Daar is nie hoop nie. Hoop teen hoop staan Paulus op. En na dit lank sonder ete was, hulle het kos gehad, maar hulle wou nie eens eet nie. Daar was kos op die skip, hulle wou nie eens eet nie, want hulle was so in angs en in vrees en moedeloosheid. Het Paulus in hulle midde opgestaan en gesê, maar nou vermaan ek julle om moed te hou, om moed te hou, om moed te hou. En weet jy wat hy gebruik die woordjie vermaan? Vermaan beteken regtig met liefde, met omgee. Paulus sê al op die tyd plek, met traan my oë het ek julle vermaan. Maar ek wil toch die traditionele definisie van vermaan, soos ek en jy dit in Afrikaans ken, volgend gebruik. Beteken is het nodig om iemand met jou hart praat en vir jou regheid sê. Hou moed. Moenie moed verloor nie. Rik jouself reg. Hou moed. Moenie in die negativiteit val nie. Jy het 'n God. Wat sê hy vir hulle? Maar nou vermaan ek julle. Hy sien hulle is moedeloos. Hy sien hulle nie meer hoop nie, want alles wat hulle hoop gegee het is weggevat. En hy bring die regte hoop daar. Hy sê, om moed te hou, want daar sal hoegenaamd geen verlies van lewe onder julle wees nie. Maar alleen van die skip. Hy bring hoop teen hulle hoop wat hulle gehad het. Hy gee hoop. En in hierdie tyd wat ons leef, kan ons dan vir onsself dink, wat se hoop is daar, dat dinge weer gaan verander. Ons is, weer elke keer hoor jy net meer negativiteit, ek wil vanoggend jou met liefde vermaan. Hou moed. Hou moed. Hou moed. Draai na die persoon langs heen, fluister vir hom agter jou masker, met groot oë. Hou moed. Hou moed. Blyk vas. Skep moed as jy nie het nie. Maar hou moed. Niemand sal verlore gaan nie. En as jy vanoggend hier sit, jy is 'n bloedgewaste, geesvervulde kind van die Here, dan wil ek vir jou sê, jy sal nie verlore gaan nie. Jy sal nie verlore gaan nie. Kan jy dit sê? Is jou geloof so sterk in die Here dat jy kan verklaar, ek sal nie verlore gaan nie. Johannes 16:33 die Here gesê, en dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek in die wêreld oorwin. Hy het nie gesê die wêreld gaan dit altyd maklik wees nie. En deel gaan sy voort, het hy gewaarsku voor die tyd van baie moeilike tye. Hy het Farao gewaarsku van 7 jaar hongersnood. Hy het Abraham gewaarsku voor Isak gebore is, en hy het vir Abraham gesê Isak se nageslag sal vir 400 jaar slawe wees. Hy is nog nie eens gebore nie. God al gewaarsku gesê dit gaan gebeur. Hy het nooit gesê, dit gaan altyd maklik wees nie. Maar hy het gesê, ons sal vrede hê. Dit kan ek vir jou vanoggend sê, jy sal vrede hê. Dit hang af waar jy dit soek. Dit hang af in wat jy dit soek. In die wêreld sal ons verdrukking hê, maar in Christus sal ons vrede hê. Dis waar jy vrede vind. Dis waar jy dit soek. En dis waar jy dit kry, in Christus Jesus. Die wêreld sal jy verdrukking hê, maar hou goeie moed. Hou goeie moed. Hou goeie moed. Ek gaan dit volgende baie kere sê, hou goeie moed. Ek hou 5 minute. Hou goeie moed. Wie moet dit vashou? Wat sê Jesus? In my, hier in my is die vrede. Ek sal dit vir jou gee. En sal die vrede kom moed. Maar jy moet vashou.
jy moet dit hou. Hy gaan nie dit namens jou vasthou nie. Hy gaan dit nie aan jou vasmaak nie. Dis iets wat jy self moet vir jou vat. Sê ek gaan moet hou, dis 'n besluit. Dis 'n besluit. Hou goeie moed. Seën nommer 3 in 'n stormwatertyd of die seën van stormwater nommer 3. In vers 23, want daar het in daardie nag by my gestaan 'n engel van God aan wie ek behoor, wat ek ook dien. Paulus sê in die nag, in hierdie nag wat verby is, daar 'n engel by my gestaan. 'n Bonatuurlike gebeurtenis vind op daardie skip plaas. 'n Engel uit die hemel gestuur. 'n Bonatuurlike ervaring het Paulus op die skip in die storm weer. Die matroos en die soldate is in angs, in moedeloosheid. Hulle het nie hoop nie, en enige hoop om gered te word het van hulle verdwyn. Paulus het die hoop die heeltyd gehad en die moed heeltyd gehou. En in hierdie skip, in dieselfde storm, in dieselfde skip waar ander moedeloos is, waar ander nie hoop het nie, waar ander voel geen redding wat vir hulle wag nie, staan Paulus op en sê, maar wat, ek het 'n engel gesien. Ek het die bonatuurlike gesien. Ek het die bonatuurlike beleef. Ons is in dieselfde skip. En in dieselfde storm. Nie verskillende storms nie. Dieselfde storm. Maar as ek moet dan bly glo, is dan wanneer jy hoor dat hierdie hand van God kan sien beweeg. Hy wil vir jy sê, ons in vrye gemeente die bonatuurlike hand van God gesien beweeg in hierdie jaar wat verby is. Bonatuurlik. Hou moed. Hou moed. Hou jou oop op die Here. Hou jou oop op hom. Seën nommer 4. Jou storm in jou lewe raak ook anders in jou uitkyk dieselfde. Vers 24, die engel het vir my gesê, moenie bang wees die Paulus, jy moet nog voor die keiser verskyn. En ter wille van jou spaar God in sy goedheid die lewe van aan. Ter wille van jou. Ter wille van jou spaar hy aan. Jou storm ervaring kan ter wille ervaring ook wees vir ander. Jou antwoord in jou stormtyd, jou seën in jou stormtyd, kan 'n terwille seën, 'n terwille beloning, 'n terwille ervaring wees vir almal by jou werk. 'N terwille van almal in jou familie, 'n terwille van almal ander, 'n terwille van hierdie gemeente, 'n terwille van hierdie gemeente kan die Here jou ook bless. Terwille van sy saak hier, daar's altyd terwille. En ter wille van Paulus spaar hy almal uit sy genade uit. Spaar hy hulle. Die matroose wou wegkom van die skip af. En het die bootjie in die see neergelaat. Daar's altyd tog mos maar daardie plan B wat ons maak in ons lewe. As daar storm kom. Of in die storm tyd. Wees eerlik om te sê, ek het daar in my stryk getrap. Daai plan B stryk. As die Here nie voorsien nie, dan is daar darm nog dit. Ken jy daai plan B? Ons almal het daai plan B nou en dan in ons agterkop. Hulle het hierdie plan ook gesê teen ons. Ons gaan uit die skip uitklim. Maar Paulus sê toe vir die offisier en sy soldate, as hierdie matrose nie aan boord bly nie, kan julle nie gered word nie. Dan gaan niemand gered word nie. Hulle moet aan boord bly. Hulle maak 'n plan om weg te kom. Ons het uitdagings in die lewe. Ons het uitdagings in ons land ook. Maar een ding wil ek tog vir ons elke een sê. Moenie jou eie plan maak om te probeer wegkom van die uitdagings nie. Want dit kan lei tot verlies, groter verlies. Wat doen die soldate met hierdie plan B, hierdie plan van die matroose, toe die soldate die toue van die bootjie afgekap en hom in die see laat vaar? En dit is vir my 'n geestelike punt. As ek
as ek 'n plan B by myself wil doen en nie die plan wat die Here het wil volg nie, is dit baie eerder wys sny die toue af. Sny die toue af van daardie gedagte. Sny die toue af van daai gedagte. Sny hom sommer terwyl hy nog in die gedagte wêreld is. Sny hom af. Maak nie saak wat dit is nie. Of dit 'n negativiteit ook is. Sny dit af. Dit wat nie God se wil is nie, sny dit af. Daai reddingsbootjie wat nie van die Here afkom nie, sny dit af. Toe die soldate die toue van die bootjie afgekap en wat gebeur die oomblik toe hulle hierdie matrose se planne om hulle self te red, hulle eie vermoë te gebruik om hulle self te probeer red. Wat gebeur die oomblik toe hulle hierdie toue afkap? Jy lees aan my vers 33, net toe, vers 32, sny hulle die toue af. Die enigste bootjie wat oorbly, wat wel lewens kan red, die sny hulle af op grond van Paulus se woorde. Aan die begin van die vaart het die offisier eerder na die kaptein geluister. Toe Paulus opstaan en sê, 'n engel het aan my verskyn en begin praat, is haar te verander. Is haar te verander. Die selfde soldate wat eers nie wou luister, kap die toue af, raak ontslaaf van die enigste bootjie wat kan red. Jy kan maar konteks lees wat die bemanning gedoen het. Hulle het die lood gegooi en gesê, maar wag 'n bietjie, ons gaan skipbreek lei, die land is naby. So as ons, want hulle het eers gemeet, toe is 30 meter, toe is 27 meter, en so dit vlakker geword, toe besef ons is naby aan land. Kom ons vlug. Maar die soldate van daai bootjie wat almal of die meeste van hulle kon red, en kap die toue af vol Paulus se woord. Hy het gesê die een sal sterf nie. En wat gebeur? Net toe dit begin lig word. Net toe dit begin lig word. Toe kom die lig teen. Want hulle het geloof stap geneem en sy woord gevolg. En dit is vir my ook 'n baie groot seën wat ek sien. Ek sien dat wanneer jy in jou stormtyd gaan, ons in hierdie stormtyd gaan, en ons soos Paulus positief bly en opstaan en sê wat die Here sê, dan raak jy harte, selfs harte wat eers nie geglo het nie, wat eers nie hoop gesien het nie, wat eers nie na jou wou luister nie. Dis nou die gilde tyd, hoor wat ek sê, is nou 'n gesonde tyd. Is nou 'n gesonde tyd. Weet jy, ons het die laaste paar maande het ons mense na die Here toe gelei, meer as wat ons van tevore gedoen het. Van die ouderlinge, die bidders, regdeur, het ons meer kontak gehad het met mekaar, en nou ook waar ons wel mense nog by die huis kan gaan en besoek, is mense by die huise gedoen. Mense wat eers in ons gemeente is, sê, wat bel, sê, sal julle ons doop? Eers kom na hulle, kom moet ek 'n gesin op Abenami gaan doop. Ken hulle van geen kant af nie. Maar hulle wil gedoop word. Want hulle roep na die Here. Harte word nou aangeraak in hierdie tye. Want sê vers 34, daarop raai ek julle aan om nou te eet. Julle het dit nodig om gered te word. En dis wat ons nou moet doen, ons met mense aanraai in hierdie tye om te eet. Mense ry van brood alleen, jy moet van elke woord. Ons moet aanraai, eet nou. Jy het dit nodig om gered te word. Dis nou die tyd. Dis vir my die beste tyd. Nadat Paulus dit gesê het, het hy brood geneem, God in die teenwoordigheid van almal gedank, dit gebreek en begin eet. En ek waarborg jou, al staan dit nie in die konteks nie, al staan dit ook in die grondteks van hierdie gedeelte nie,
Maar ek ken Paulus, hy vat die kans as hy die kans kan kry, as ek lees wat hy gedoen het. Toe hy die brood gebreek het, hy Jesus het hulle geheel. Hy Jesus geheel, hy die kans gevat. Hy die kans gevat en hy Jesus geheel. Hy die brood gebreek. Is nou jou kans, heel Jesus. Van stormwaters bring seën. Dit maak die tanden vol. Sluit jou aan. Jy gaan nou jylle stormtijd, die mens wat jylle stormtijd gaan, jy weet nie wat is die antwoord, jy weet nie waar om te gaan en by jou werk, jy weet nie. En jy has plannen in jou kop, en jy weet nie wat die rechte plan is, en wat die wil van die Heere noodwendig is nie. Wil ek nou vir jou bid en die Heere vir jou oorgeleek. En al gaan dit daar beteken dat jy gaan een paar touwe moet afsny. So kan hierdie ding, gaan my nie onderkry nie, ek sny hom af. Hierdie gaan nie my plan B wees nie, ek sny hom af. Ek vertrou op die Heere in hierdie stormtijd. Ek gaan die seën beleef. Ek wil vir jou bid. En as jy hier sit en sê, bid vir my, ek gaan nou deur 'n moeilike tyd, of ek het nou 'n oplossing nodig, dan net daar waar jy is. Net daar waar jy is. Praat met die Heere. Vader, ons wil vir u sê dankie. Want die woord leer vir ons duidelik, 1 Petrus hoofstuk 1, dan word ons vir 'n kort tydjie bedroef met beproewing, moet ons bly wees. Is jy verheug jy daarin, as jy vir 'n kort tydjie, as dit nodig is, deur beproewinge gaan, so dat ons geloof gelouter kan word, gereinig kan word, die vlak van ons geloof kan styg, soos wat ons in 2 Petrus lees, hoofstuk 1. Hy geef ons geloof, en ons die selle maat van geloof, maar ons met ons geloof verryk. En is in die stormtye wat ons op U vertrou, en dis juist die tye wat ons geloof bou, omdat ons op U vertrou. En as iemand vanoggend hier sit wat 'n vraagstuk nou het, 'n uitdaging nou het, 'n storm nou in sy lewe of in 'n area in sy lewe beleef, weet ek daar seën, weet ek daar seën, dan gaan daar goed oor boord gegooi moet word, dan gaan daar verlies van een of ander aard wees, van dinge wat ons terughou, dan gaan daar verlies wees van dinge wat ons nie terughou nie, maar het beter in stoor. Ons gaan daar die touwe moet afsny van dinge wat ons terughou. Maar Here, ek eer U dat U gaan seën, ek eer hierdie geloof dat U deurbrake gaan gee, en dat U antwoorde gaan gee, en dat die lig gaan deurbreek, die lig gaan deurbreek, die lig gaan deurbreek vir mense, 'n antwoord gaan kom, 'n antwoord gaan kom, 'n deurbraak gaan kom, lig gaan kom. En ek sê vir U dankie vir die harte wat aangeraak gaan word, om hulle, wat saam met hulle beweeg,